Ons gesels vandag met Zoe Grobler. Nou ja, jy sal vir Zoe ken. Zoe doen al je programma ook bij Padmas. Maar sy het afgevlieg Pretoria toe. Lekker om jou hier te hê, Zoe. Dankie, dis lekker om hier te wees. En as ek vir jou kan sê, wanneer Zoe een Zoom hou, dan mis jy dit nie. Want Zoe het so alle manier om die liefde van die Here vir jou te wys. Om net te voel, wow, ek wil die Here dien. Dit is nie vir jou een sleep nie. Dit is vir jou lekker. En Zoe's story is amazing. Die dag toe sy gepraat het, hoe sy een engel gesien het, en toe hy sy haar story vertel het as kind, ach, dit het my baie laat leil, en ek het net besef, jy weet, allemaal dink altyd, wie preek en wie op een stoel sit, het hierdie pastorie achtergrond kinders, hulle was pastorie kinders, en dit is nie altyd so nie. Vertel my, waar is jou achtergrond, waar kom jy vandaan, Zoe? Weet jou, man, ja, dit is een belangrike vraag, want ek dink baie kan identificeer daarmee. As een normale Suid-Afrikaanse ouerhuis gehad, ma, pa, broers en sisters, en van buiten af na een relatieve goeie gesin. My pa was een naweek boer, in die week het hy vir die maatskapie gewerk, en ons was vier kinders, en het het goed gelyk. Maar achter die skerms, jy weet, was daar mos maar een paar duike wat mens gekry het. As ek moet so ver teruggaan om te sê ek was gebore, en op 6 weke toe het ek een of ander kiem in die maag, en ek is toe op besig om te sterf. Tot so'n mate dat hulle nie meer een hartklop kon optel nie, maar wel een speel onder my neus moes sit om te kyk vir die wasem van is daar een effe asemhaling. Nou ja, en hulle het my male huis toe gestuur met hulle kan die begrafnisreelings te tref van die baba, gaan dit nie maak dier die loop van die lang nacht nie. My pa het achtergeblei en op daai stadium van sy leven was hy in die okkulte baie besig en doenig en hy het my daar geoffer vir Satan dat hy my sal groot maak in daai pad. En die volgende oggend het ek nog steeds gelewe en ek het huis toe gegaan, gesond. Ja, en so het my pad begin en toe op 9 maande oud, dan kruip 'n baba eers, want toe loop ek sommer. En toe so 'n paar maande daarna, toe swel my knie en my enkels, onverklaarbaar, op daai stadium, en toe ek verlam vir 3 jaar. En my male het uit desperaatheid, want die medische dokters het nie eintlik uitgevind kon dit verstaan en dit uitfigure medies nie. En so het my male my na al wat 'n sangoma was op daai stadium gevat vir genesing, want dit was hulle dokters. Ja, want dokters het nie meer antwoorde gehad nie. En my gevat na allerhande mense toe. Ons het in die Kaap groot geraak en daarna binne ons was daar Makassar se strand. En daar het hulle my teen sononder, 'n spesifieke geloof het my daar laatmiddag teen sononder in die laagwater gedoop. Sulke weet rituele wat hulle gedoen het uit daai desperaatheid van iets moet werk, maar dit het nie. En einde ten laaste het my male gehoor van 'n afgetrede mediese dokter in Somerset West wat op daai stadium vir mense bid. Die oom was gered en ek het vir 2 jaar op 'n woensdag en 'n sondagmiddag gegaan en hy het vir my gebid en ek was 3 jaar oud. Toe raak ek na middag slaapie, want ek kan slaap mos in die middag, word ek wakker en ek hoor hierdie audible man stem, wat vir my sê, staan op en gaan wys vir mama. En ek het omgerol op die bed, afgesuil langs die kant, want as jy klein is, is alles hoog, en ek het so afgegaan en gaan loop en begin loop, dat ek nou nog loop. So die Here het my rarig aangeraak, ongeag. Deur al die okkulte, deur al die rituele, deur alles. Ja, en dit was die pad. En op 9 my hart vir die Here gegee, deur 'n vriendin, 'n 9-jarige dogtertjie op daai stadium, en dit was, op 9 het my nuwe lewe begin. En dit was net die Here, daar was niks anders nie. Ek wil net gaan inkom en net vir jou vra. Mens hoor altyd van mense wat sê, maar jy moet die bloedlyne breek en daar was baie offers van jou ouers se kant of dit of dat of goed wat oupa en ouma gedoen het. Hoe het dit 'n effek op jou gehad? Maar hier het Jesus gekom, niemand het bevryding gehad en niemand het bloedlyne gebreek nie, en jy is genees. Ja, heeltemal gesond. En, maar het is 'n geestelike pad.
Want onthou, as jy nou hier 9 jaar oud, jy neem Jesus aan, hy het klaar die werk gedoen, toe ek baie jonger was, om my lichaam te genees, maar die geestelike aspek daarvan, die vloeke wat oor jou gespreek was, wat is die woord wat ek nou soek, die gebruike wat hulle, die rituele is nie gebreken nie, dit lê in die verlede, die Here se bloed het dit kom skoon was, maar daar is sekere goed waarvan jy moet repent, en om verskoning moet vra, want my pa op daai stadium het nog geen sins tot bekering gekom, hy het eers later in sy lewe, kort voor sy sterwe het hy tot bekering gekom en Jesus aangeneem, maar vir 'n groot deel van my grootword lewe was hy baie aktief, en ons het maar daar onder daai wolk geleef. Was dit vir jou erg, Zoe? Dit was baie erg, want daar was, ek was heel tyd oorbewus van die demoniese aktiwiteite in die huis, en hoe hy ons as gesin, ek wil die woord sê, gemanage het, jy weet, bestuur het, was met vrees. En dit was baie moeilik, en jy kom daar deur, maar jy verstaan ook nie altyd wat eintlik aangaan nie, want op daai stadium het ek geen idee gehad van wat sy naam is dit, wat word hierdie goed genoem nie, dis jou normale lewe. So ons het in die ou tyd, het jy gepraat van spookstories en spooke, so dit was vir jou niks om te weet, jy loop een ding voorbij jou nie. Het jy dit gesien? Ja, jy voel die geesteswereld, en ek dank die Here dat dit my opleiding was, en dat hy toegelaat het, dat ek in daardie atmosfeer kon groot word, want dat die waarheid kom wys. Ek onthou in standaard 9, toe was dit daai September eksamentyd, wat jy, was nou graad 11, kort eksamens, so voor jou einde van die jaar eksamens, maar, en my pa was, so naweke het hy baie lekker gedrink, jy weet daar in die week kon hy goed werk en alles, en naweke dan is die huishouding onderste bo, en ons het die naweek saam met hom uitgaan perlemoen duik en kreef uithaal, en dan het hy nooit gedrink as hy op die see met die boot gaan, genadiglik. En ons het teruggekom van dit, en jy is moeg, en nou moet jy skoonmaak, en jy is nou nie lus nie, jy is 'n kind, jy is nou nie lus om die boot af te pak nie, so jy het hierdie stywe ruggie van, ek gaan nie nou nie, jy het nie gewaag sê nie, maar in jou kop het jy gesê, ek gaan nie skel, maar so dit later aand geraak, en ek roep toe so gang af, laat aand, wanneer eet ons, want hy het altyd perlemoen voorbereid dan nou, wat ons vastgevang het, het hy voorbereid, dan sit nou ons aand, jy het een matraak laat, en ek is so nou met die gang af, roep ek, en hy kom in my kamer in, en my pa het blou oë gehad, en hy staan so voor my, en sy oë is bruin, en ek dink, my pa het nie bruin oë nie, en hy is nie gedrink nie, hy praat nie die mekaar nie, hy, en sy volgende woorde wat hy sê, is hy sê, ek en Satan sal seker maak, dat jy jou God nooit dien nie. Nou ek het nooit die woorde gehoor voor die tyd nie. Ek het nie geestelike agtergrond, kerkagtergrond van dit gehad nie. My eerste reaksie was, en ek het die woorde ook nog nooit gebruik nie, want ek het dit nie geken nie, toe sê ek, die bloed van Jesus Christus is teen pa. Jo. En jy het nooit daai jare gewaag om jou pa nooit. Of jou ma tee te praat nie, en jou kop het jy hulle goed ingesê, maar hier nie woord uitgekom nie. En weet jy, en sy reaksie was, hy het omgedraai en uitgestap, waar dit nooit die patroon sou wees nie, jy sou 'n goeie lesing gekry het, as jy gewaag het, en daad ek besef, hier is fout, maar ek weet nie wat fout is nie, verstaan jy, jy weet nie. En so, een paar maande later, toe ek die voorreg gehad om Kobus Jonker te ontmoet, wat daai jare by die skole omgekom het, en inligtingsessies. Was baie bekend in Zuid-Afrika. Ja, baie. Ja, dit was 1990. En hy het by skole omgekom, en sy story vertel. En weet jy, ek sit daar, en ek dink, alles wat hierdie oom sê, gebeur in my huis. Oh my goodness. En ja, en toe ek na daai een sessie wat hy by die kerk was, het ek met hom gaan praat. En hy 2 jaar lank, moet die getuienis deel, het hy vir my gesê, hy beloof, hy sal vir my elke, want uit daai jare was het nog briefie skryf, koevertjie, posseel plak en posdienste, nee. Dit het lang gevat vir 'n brief om te kom en gaan. En ek het 1 keer 'n week vir hom geskryf, en dan skryf hy vir my terug, en al wat hy vir my geleer het, is, lief jou pa, vergewe hom, want dis eintlik nie hy nie, dis die werkinge van die vyand, wat net 'n persoon in 'n kanaal soek, en daai
Voor 2 jaar lang, dit is my matriekjaar, dit is die jaar daarna, dit het my gebouw om te kon leer vergewe en my pa lief te hê. En dit was geweldig, een deurbraak in een leerschool voor mij. So ek sal die 2 jaar nooit kan vervang met enig iets anders te nie. Want dit was die werkelijkheid wat ik moest deurgaan. Maar het was dit waard, oor en oor en oor. Ek wil jou baie ernstige vraag vraag. Daar is geen manier hoe jy jou pa kan vergewe as hy jou mishandel het. Vir Satan geoffer het, en ek bedoel, hy het jou seker baie keer lelik behandel, want enige iemand wat 'n covenant met Satan maak, is nie nice met ander mense nie. Nee. En nou het Jesus aangeneem, ja. So dit was vir hom baie sleg. So hoe het jy dit reg gekry om jou pa te vergewe? Ek het vir hom briewe geskryf, onder andere, en dan skel ek in my briewe oor hoe kwaad ek vir hom is, hoe seer hy my maak, en dan na dit, dan sê ek, Heer, ek gee nou hierdie emosie vir u. Ek gee nou hierdie brief vir u en dan skeer ek dit op. Hoeveel wysheid het jy gehad, hè? Oeg, maar was geen soos, kind sal iets sê, dan gee ek emosie vir u nie. Maar dit is hoe ek het moes deurwerk. Dit is hoe ek het moes, ek moes dit so doen. En ek kon sien hoe die krag uit hom uit besig was om te breek, wat so sterk was op 'n stadium. Want die liefde van Jesus breek alle bande van slavernij. Want hy was 'n slaaf van Satan. En hy het gekies. Nou, jy kies mos absoluut, jy maak 'n ingeligte besluit. Dit voel soms as mens nou terugkyk, dan dink ek, wow, dit voel so a life wasted. Maar dan dink ek, nee, want die getuienis is groter as die seerkryjare, baie groter, en die impak is baie meer. En die getuienis wat daaruit gekom het. Zoe, 90% van mense kan nie vergewe nie, en hulle sukkel daarmee. Mm. En dis die enigste skrif wat in die Bybel, wat die Here kort sê, vergewe, versoening. As jy nie vergewe nie, jy kan die grootste kerkmens wees, jy kan die grootste Bybel verspreider, jy kan self die Bybel vertaal en hom weer uitgee, jy sal dit nie maak nie. Die oomblik toe jy begin vergewe, toe begin jou lewe in 'n rigting instap van oorwinning. Absoluut. Want vir die eerste keer in daai jare kon ek my pa sien deur die lens van Jesus Christus, as iemand wat bitter seer gekry het, as iemand wat geweldig teleurgesteld was. En as ek nou so ver moet teruggaan, toe my pa nou 'n jong man was, net vars getroud met my ma, begin jare, toe hy daai tyd in Kaapstad, in Polsmoor, gevangenis gewerk, dit was daai jare Westlake, en hy en sy vriend het vir mense gaan bid. Wat? En gaan bedien, soos hulle op hulle manier. En een sondagmiddag na hulle skof, huis toe op pad, huis toe was, toe sit hulle in 'n ongeluk en sy vriend is dood. En my pa sê, hy het my ma die story vertel, hy onthou, hy het so met sy kop op die deurpad geleen, hy het gesien die man met die wit lang rok, met die sandale, het gebuk by die vriend. En dit was een van die goed waar my pa nooit oor kon kom nie, is dat hy sy vriend verloor het, en hy het Jesus verkwalik. Want hy kon, as hy nou allemaal genees, en hy kan, en hy wil genees, dit was in vader se perfekte wil om hierdie vriend nie daai dag op daai oomblik in die lewe in terug te roep nie. En as ek met daai inligting, dan dink ek hoe seer jou hart kan verhard. En ek dink dis hoekom dit ons passie is om te sê vergewe so gou as wat jy kan. Want daardie onvergifnis maak 'n kanker binne jou wat jou verteer. Nie die ou vir wie jy kwaad is nie. En dit gee Satan onmiddellik legal right om X, Y en Z aan jou te doen. Dit doen. Ons gaan nie verder praat nie. Ek wil hierdie program kort hou want baie keer sê mense hulle het nie genoeg data nie, maar ek wil jou regtig uitdaag om na die volgende program te kyk. Volg op hierdie ene. En dit is belangrik, daar is iemand wat jy moet vergewe. Zoe, ek voel net jy moet 'n gebed doen, daar is iemand wat sukkel, iemand wat dalk verkrag was, iemand wat dalk iemand se kind doodgemaak het, of doodgery het. Wil jy nie vir iemand 'n gebed doen, om vry te kom, om vandag daai keuse te maak? Nie weet jy, jy kan dalk vandag 'n keuse maak, om te sê, ek sal tot vandag toe, met my christenskap en al, so ek vandag nog hel toe gegaan het. Maar ek gaan nou kies,
Ek kan nie, maar ek gaan kies om te vergewe. Abba Vader, dankie dat ons vandag hier kan sit. En ek ken die persoon op die naam en ek ken die persoon se pad aan die ander kant van hierdie lens vandag. En ek vra Here as daar 'n seer vlak lê op daai persoon se hart, as daar 'n insident is wat net nie vergeet kan word nie, as daar woorde is wat nog steeds seer maak, bid ek Here dat daardie bande van slawerny vandag gebreek word in Jesus naam. Here, ek bid dat U liefde wat so enorm is en is net U liefde wat 'n hart kan versag. Here, bid ek daai skrif in Jesegiel 19 vers 10 wat sê the Lord God removes the hardened heart, the unnatural heart and you replace it with a soft heart, sensitive to your touch. So Here, soos wat ons bid, vir ons dat U nou die harte aanraak en hulle sal versag. En daardie mens en persone wat seer gemaak het, dat hulle deur die lens van Jesus se oë se liefde sal kan sien. Om eintlik net te besef, 'n seer mens maak seer. En om daai siklus van onvergifnis in jou familielyn vandag te breek, saam met my. Kom ons sê vir die Here dankie daarvoor. In Jesus naam, amen. Tot en met volgende keer. Be blessed.